Ek wil vir Antonio en sy familie hier in die family van Wonderpark baie welkom heet vanoggend. So ek wil vir julle sê, bon dia, kom ees daar. Ek hoop het gaan baie goed met julle. Baie welkom ook hier in ons midde. Is dit die eerste kleinkind wat ons doop by julle, Antonio? Dit is die eerste en dit is baie speciaal. So baie wonderlijke geleentheid vir julle. Hoekom doop ons julle baba? Die groot vraag is, wat is God? Is God liefde? Of is God genade? God is genade. En uit sy genade vloei sy liefde. En uit sy liefde maak hy contact met ons en loop hy pad met ons. So in Exodus 32, dan praat Moses met die Here. Dan sê Moses, ek sal nie 'n tree vorentoe beweeg as jy nie saam met ons gaan nie. Dit is die God van genade en die God van liefde. Daar wag ongelooflike toekoms op julle twee. As julle drome waar word, is julle op pad Australië toe. Maar los net die baba hier asseblief, want oupa en ouma moet 'n klein ding hê, so julle kan maar alleen gaan. Here gaan 'n pad met julle loop. Daai noem ons 'n verbond, 'n kontrak. 4000 jaar gelede het hy ook vir Abraham gesê, vat jou goed en emigreer uit Ur van die Galdeërs na vreemde land. En so het Abraham sy familie alles by mekaar gemaakt en al met die Efrat rivier opgetrek wat ons noem geëmigreer na vreemde land. Eventueel het hulle in die vreemde land aangekom en daar het die Heer met hulle kontrak gesluit. Het vir Abraham gesê, Abraham, ek gaan jou God wees en die God van jou nageslag in alle hulle geslagte. En so het uiteindelik daar een fantastische verhouding tot stand gekom tussen die Here en Abraham en die families tot in die duisendste geslag. As ons vanoggend julle baba doop, sê die Here vir julle baba, ek sal jou God wees, en die God van julle nageslag. So wat sê die Here? By konsepsie was hy daar. Daai 9 maande in die moederskoot was hy daar. By die geboorte was hy daar. Julle die mooiste kind, die gezondste kind. En weet julle wat sê die Here vanoggend vir haar? Ek gaan die pad saam met jou loop. Unieke pad. As ons haar vanoggend doop in die naam van die Vader, beteken dit, dat hiertoe God wat die kontrak gesluit het, uit liefde en genade, sê vanoggend vir julle babiekie, ek gaan jou papa wees. Ek gaan deel van my familie wees, deel van my koninkryk, deel van my toekoms, deel van my ewigheid. Om gedoop te word in die naam van Jesus Christus, beteken dat Jesus gesê het, ek het in jou plek in die kruis gesterwe. My bloed het vir jou gevloei, sodat jy die lewe kan hê. Daarvan is die water die simbool. Om gedoop te word in naam van die Heilige Gees, beteken dat die Heilige Gees sê, ek was elke moment by jou. En ek sal altyd by jou wees. En dit is die fantastische, as julle vanoggend julle babiekie bring, dat die Vader die Seun en die Heilige Gees sê, uit genade en liefde, gaan ek 'n pad met julle loop. Ek vra dan ook, Antonio en Lara, dat julle vorentoe kom om op die volgende vraag te antwoord. En dan kan ons vir Lexie Lee ook inbring. Lexie Lee, baie speciale geleentheid ook vir die family. Welkom vanoggend hier saam met ons, saam met papa. Baie speciale geleentheid ook om te sien hoe ons jou klein sussie gaan doop. So baie welkom ook vir jou weer. Ek wil julle op die volgende vraag opreg antwoord. Bely dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder God se oordeel staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort. In Christus aan God behoort. Ten tweede, bely dat die leer van jou in die Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat in die kerk hier geleer word,
dat dit die ware en die volkome leer van die verlossing is. Die derde belofte wat julle gaan beloof. Beloof julle om hierdie kind van wie die vader en moeder is, en die leer na die beste van die vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hier op hart op jou antwoord, Antonio en Lara? Julle gaan nie alleen in Australië ten nie. Die Heer gaan saam met julle. Saam met julle kinders. Julle toekoms en julle hoop is op hom gebou, gebaseer en gevestig. En daarom kan ek ook vanoggend van my kant af vir julle sê, blessings. Mag dit 'n baie mooi tyd vir julle aan die ander kant wees. Kom ons gaan dan ook oor om die doop te bedien. So Lara was al in die kinderkerk by ons, né Lara? Jy en jou boetie? En nou doop ons jou dogter. Sal 'n bietjie nader asseblief Antonio. Lexi Liviera, ek doop jy in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid dan ook vir die family. Vader, baie dankie vir 'n pragtige kind. Dankie Here dat jy vanoggend gesê ek vir jou pa wees. My seun het in jou plek in die kruis gesterf. En my gees gaan in jou woon en in jou werk. Pad saam met jou loop. En daarom bid ek ook Here dat Psalm 128 ook vir hierdie familie waar sal word. Dat hulle baie mooi voorspoedige tyd, vrugbare tyd ook in Australië gaan hê. Gaan die pad saam met hulle seën hulle. En ek bid ook dat Lexi Lee op 'n pragtige manier sal groot word. Dat sy haar eie unieke karakter en identiteit sal vind en dat sy die mens sal word wat jy haar bestem het om te word. En dit bid ek in die naam van Christus alleen. Amen. Ek weet Antonio se familie is hier, die oupa en die ouma, kan julle staan asseblief? Van ons kant af baie geluk, baie spesiale geleentheid. Julle het een voorreg om Lexi Lee te bederf. Oupa, wees gewaarsku. Hoor nou mooi wat gaan gebeur. Ouma gaan Lexi Lee vat en in die bed slaap, langs jou laat slaap. Dan gaan jy op een stadium vra, maar waar gaan ek slaap? En gaan sê vir jou in die spaarkamer. Dit is die pad wat ons gaan loop met ons kleinkinders. So baie geluk ook vir julle en bederf asseblief julle kleinkind. Ek bid dat hulle nog lankie gaan bly hoor, want ons wil nie ons kleinkinders mis nie. So kom ons hier ook van ons familie ook 'n lekker hande klap. Baie dankie, jy kan maar sit.